Môre môre. Dis Saterdag die 24ste Mei. Ja, ek weet dis Saterdag. En ek weet jy's moeg. Nie net fisies nie. Ek praat van 'n moeg in jou binnekant. Daai moegheid wat nie 'n middagslaapie kan regmaak nie. Maar hoor gou mooi. Jy hoef nie heel te wees vir God om jou te gebruik nie. Dis nie iets wat mense sê om mooi te klink nie. Dis hoe God regtig werk. Die Bybel sê in 2 Korintiërs 4 vers 7: "Maar ons het hierdie skat in erge kruike, sodat die voortreffelikheid van die krag van God mag wees en nie uit ons nie." Nie silwer bekers nie of blink trofees nie, gewone ou kleipotte met krake. Want dan weet almal, dis nie ons wat so sterk is nie, maar is God. Jy sien, jou stikkend wees diskwalifiseer jou nie. Dis juis wat jou vat na die voete van Jesus. In Psalm 34 vers 18 staan daar geskrywe: "Die Here is naby die gebrokenes van hart." Nie net teenwoordig nie, maar naby. Daar's 'n Hebreëse woord, gafet. Dit beteken God vind plesier in gebroke opregte harte. Hy verag dit nie. Hy dra nie gesig weg nie. Hy kom nog nader. So as jy vandag voel soos 'n kruik wat stikkend is, jy pas perfek in by God se storie. Kyk na Josef, verraai en vergete, maar God het hom verhoog. Naomi, bitter en seer, maar God het haar herstel. Petrus wat Jesus verloon het en Jesus maak hom weer leier. En Jesus self aan daardie kruis, gebreek, bebloed en stil. En dit was die grootste oorwinning ooit. My vriend, jy is nie te ver nie. Jy is nie te stikkend nie. Jy is nie te laat nie. Jesus gebruik nie perfeksie nie. Hy gebruik wat oorbly en hy maak dit weer nuut. So as jou hart gebreek is, bring dit net so. Kom ons bid saam. Here, ek bring U my kruik, al is hy gekraak. Ek bring nie trots nie, nie 'n masker nie. Ek bring U my eerlike hart. Skyn U lig deur my stikkende dele. Wys U krag in my swakheid. Ek is U sin, net so. In Jesus naam. Amen. En asseblief onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Nie omdat jy blink nie, maar omdat sy lig deur jou skyn. Geniet die Saterdag.